In die maart 2016 uitgawe van Wegsleep, kyk ons na die nieuwe Ford Everest. Die nieuwe Everest het 'n behoorlike gedaanteverwisseling ondergaan. Hy is groter as sy voorganger, maar beslis nie onverfynd nie. Trouwens, die allermintige 20 duim vellings op die limited edition model, wat hom amper meer na 'n spogmotor as 'n veldryer lyk. Het echter nie dat die tierlantijntjies jou flous nie. Die krachtige 3.2 liter diesel engine geef 470 Nm wringkracht teen 1750 toere per minuut. Tesame met sy tarregewig van net meer as 2300 kg en 'n stewige sleepstang wat gesertifiseer is om tot 3 ton te sleep, beteken dat jy kan enige woonwa op die mat met 'n geruste hart aanhak. As jy dan boonop die sleepwaalbeheerstelsel in ag neem, is dit duidelik dat die Ford-manne het groot planne om die nuwe Everest 'n gedigte sleepvoertuig te maak. Of hoe, Pieter? Al wat ek kan sê is, in vergelyking met die vorige Everest, dag en nacht verskil.